jou ooit geleer hoe perspektief jou affekteer en hoe die dinge wat saak maak langs die pad afdwaal en namal jag net tyd en namal jag net geld maar ek is moeg om in hierdie meer vast te kyk kan ons vergewe en vergeet vir hierdie samelewe ons moet saamleef in vrede ek soek die onskuld van 'n kind sonder om te dink hoe dit moet wees kan ons net streef het jy al ooit probeer Afgestelde idees te ignoreer en die dinge wat saak maak 'n kans te gee want almal jag net tyd en almal jag net geld maar ons moet dieper as dit kyk voor dit wegraak Kan ons vergewe en probeer vir hierdie samelewing ons moet saamleef in vrede ek soek die onskuld van 'n kind sonder om te dink hoe dit moet wees kan ons net streef hoeveel keer sal ons nog struikel Hoeveel keer sal ons probeer? Wanneer sal ons saamleef? Waar sal dit gebeur? Sodat ons kan streef. En probeer vir hierdie samelewing